Nossa, né? Amém. Show. Ich habe es wunderbar gewählt, ihr gehört in die Presse. Ich will vorhin mit dir praten, und es ist auch vreemd, gleich kijk nach die Brinkie, was ich gekies habe für vandaag. Aber ich will graag mit dir praten über Tradition. Und so ihr wisst, ist uns in einem baie wunderlichen Zeitwerk von Abba Vaters Herbstfeest. So, und warum ist es die Herbstfeest, als es Lente ist hier bei uns? Want Israel ist in die noordelijke halfrond. En dit is nou hulle tyd van herfst. En daarom praat ons van Abba Vader se herfstfeeste. En ons het reeds verlede Sondag, het ons reeds gekyk, en ons het Yom Teruah gevier, en Dinsdag aand, soos ek gesê het, vier ons Yom Kippur, en dan volgende Sondag vier ons Sukkot, en op Sondag die 30ste van hierdie maand, vier ons Shemini Atzeret. Nou, Shemini Atzeret is die 8ste dag feest, en as jy Leviticus 23 gaan lees, dan praat die woord baie mooi daaroor, en hy sê vir ons dat Sukkot, of die feest van Tabernakels, is 7 dae lang, en dan sê die woord vir ons, en op die 8ste dag is dit 'n heilige vierdag van die Here. En daarom vier ons dan ook hierdie 8ste dag feest, Shemini Atzeret, so ons sal 'n bietjie meer in diepte daarvan daarna gaan kyk. Nou, dis vir my nogal opvallend dat veral gedurende hierdie tyd, daar het nogal 'n klomp interessante goed gebeur. Die eerste ding wat gebeur, is ek probeer gewoonlik om 'n nuwe openbaring van Abba se feeste met julle te deel, om so toe nou die patroon van die feeste aan julle uit te beeld, en hoe Yeshua gekom het, en daar die patroon wat die feest uitbeeld, kom vervul het. So dit is my belangrik dat ons dit doen, en soos Gerry gesê het, ons bediening is nou 6 jaar oud, en in die 6 jaar wat ons hier is, het ons nog nie een keer dieselfde boodskap oor enige een van die feeste gehad. En dis die diepte van Abba Vader se woord, dis die diepte wat daar in die woord van God is, dat ons dit kan doen en elke keer 'n nuwe boodskap kan hê, en daarom probeer ek dan ook om elke keer so 'n bietjie van 'n addisionele openbaring ten opsigte van die patroon van God se woord aan julle mee te deel. Maar wat ook saamval met hierdie tydperk en veral oor die tydperk van die feeste, vind ek myself gereeld in 'n posisie waar ek die verskil tussen Abba Vader se woord en menslike tradisie moet verduidelik. En ons is baie keer as ons vasgevang in tradisie en dan gaan kyk ons nie wat die woord van God sê nie, ons volg nie die waarheid van Abba Vader se woord nie en ons probeer hierdie tradisies navolg en dit is nie wat Abba Vader van ons verwag nie, dit is in elk geval nie wat hy wil hê ons moet doen nie. Julle kan maar net Romeine 5 gaan lees om dit te sien waar hy sê ek haat julle feeste. Nou gaan ons kyk ten opsigte van hierdie tradisies. En menslike tradisies kan sekere insigte vir ons bring, dit is waar. As ons kyk na die tradisies wat mense volg, daar is sekere insigte wat vir ons bring ten opsigte van hoe mense die woord kan interpreteer. Maar die gevaar daaraan verbonde is dat dit ons kan weglei van die patroon van Abba Vader se woord en dit ons kan weglei van die waarheid van Abba se woord en juist wat Abba Vader wil hê ons as sy kinders moet doen. En as kinders van Abba Vader is ons soms onseker hoe Abba verwag dat ons sy feeste moet vier. Dis nou maar net 'n voorbeeld, ook van die ander goed is ons op 'n tydjie onseker hoor. Maar veral wanneer dit kom by hierdie feeste is ons op 'n tydjie onseker hoe om dit te doen. En daarom is ons geneig om die Joodse manier te volg. Ons is geneig daarna om na die Jode te kyk en te gaan sien hoe hulle die feeste vier en dan probeer ons dan dieselfde doen om so Abba Vader daardeur te verheerlik. En daar is sekere dinge wat die Jode doen wat die feeste baie mooi uitbeeld. En ek moet dit erken en ons kan baie daaruit leer. Maar daar is sekere aspekte wat uit tradisie uitvoer. Dit kom nie uit die woord van God uit. En daarom is daardie gedeeltes wat tradisie is gevaarlik vir ons wanneer ons werklik waar in die diepte van die woord van Abba Vader wil ingaan, wanneer ons werklik die krag van die woord van Abba Vader wil ervaar. En daar gebeur 'n interessante ding met Yeshua, en ons het al hieroor gepraat, maar hy is besig, die fariseërs is nie baie gelukkig omdat die disippels hulle hande of nie hulle hande was voor hulle eet nie. En nou moet ek dit julle verduidelik het, hier is nie net 'n normale wat my hande skoon kry voordat ek eet nie, maar ek doen dit baie, ek hoop julle ook, maar gewoonlik voor ons eet, was ons hande net om dit skoon te maak. Hier het niks daarmee te doen nie. Waaroor die fariseërs praat is 'n rituele wassing van reinheid wat hulle doen voordat hulle geëet het.
En ek het dit nou al vir julle verduidelik, maar ek is vir die nuwe mense wat dalk hier is, wat dit nie weet nie. So wat hulle het is hulle het so 'n beker met twee ore aan. En dit lyk nogal vreemd, so as jy ooit in Jerusalem kom, en ek weet as jy hier in gedeeltes van Johannesburg ook, waar daar 'n groot Joodse gemeenskap is, as jy daar gaan kyk van daai winkels wat hulle daar het, dan sal jy sien daar staan van hierdie bekers met twee ore aan. Nou die eerste keer toe ek dit gesien het, het ek my verwonder, hoekom sal iemand twee ore aan 'n beker wees? Maar waaroor dit gaan, dit gaan juis oor die rituele wassing. Want wat hulle doen, hulle sal met die regterhand aan die een oor vat en dan die linkerhand afspoel en dan met die linkerhand aan die ander oor vat sodat hy nie onrein is maak, weet dalk is die regterhand onrein, sodat die linkerhand dan nie onrein word en dan die regterhand afspoel voordat hulle eet. Dis die ritueel wat hulle volg. Dit niks met reiniging te doen om jou hande net skoon te kry as jy dalk in die kar gewerk het of in die tuin gewerk het of waar ook al gewerk het. Net om jou hande skoon te maak vir die eet. En nou sien die fariseërs dat die disippels doen dit nie. En die fariseërs of die disippels is saam met Yeshua, hulle is saam met Jesus. En hulle doen nie hierdie ding nie. En hulle raak opgewonde, hulle raak kwaad daaroor, oor hoekom doen hulle dit nie. En nou dink hulle, as hulle met Yeshua daaroor gaan praat, gaan hy die disippels terugwys, want hy ken tog die woord. Maar hy stem nie saam nie. Wanneer hulle hom aanspreek, dan kom Yeshua se woorde aan die fariseërs, kom na hulle toe in Markus 7 vers 13. En hy sê, spesifiek praat hy nou met die fariseërs, hy sê, so maak julle dan die woord van God kragteloos, deur julle oorlewering wat julle bewaar het, en dergelike dinge van dieselfde aard doen julle baie. En as ek net so 'n oomblik gaan stilstaan, hier waar hy sê, so maak julle dan die woord van God kragteloos deur julle oorlewering. Daai woord julle is die woord, die Griekse woord wat hulle gebruik daar is homoon. En dit beteken, dit is waar die woord human vandaan kom. So met ander woorde, hy praat van kragteloos deur menslike oorlewering. En oorlewering natuurlik is die King James, as julle daar gaan kyk, sal daar staan tradisie, want dit is een van die betekenisse van die woord, is tradisie hierdie oorlewering. So wat die fariseërs hier gedoen het, is om hulle mensgemaakte tradisies bo die woord van God te plaas. Dit was vir hulle belangriker om die wassing te doen, eerder as om die woord van God na te volg, want hier is 'n tradisie wat glad nie in die Bybel staan nie. Julle kan maar die Bybel gaan lees, van Genesis 1 tot Openbaring 22, dit staan nie in die Bybel. Dis nie 'n instruksie van 'n Vader nie. Dis 'n menslike tradisie wat hulle probeer het om dit af te forceer op die mense. So daarom stel hulle tradisies bo die woord van 'n Vader. Daar's geen Bybelse basis vir hulle optrede. En daarom ag hulle die tradisie belangriker as Abba Vader se woord. En dan is dit nie net hierdie een aspek nie. Dis nie net hierdie wassing van die hande nie. Yeshua sê dat hulle gereelde doen met verskeie ander tradisies waarmee hulle besig is om hierdie tradisies op die mense te probeer afkoop. En hierdie tradisies van die fariseërs het oorgedra aan die hele Joodse volk en ons sien vandag dat hulle nog steeds dieselfde goed doen. En ons as Christene hierdie selfde probleem. Ons volg ook tradisies na. En deur ons tradisies eer ons nie vir Abba Vader nie, al dink ons doen dit. Want is nie volgens skrif nie. Ons tradisies is nie deel van dit wat Vader met ons gedeel het en dit wat hy wil hê. Dit is nie deel van Yeshua se woorde aan ons waar hy vir ons verduidelik om die woord van Abba Vader te volg, om Abba Vader se instruksies te volg. Dis nie deel van wat hy met ons gedeel het. Maar tog doen ons dit. En wat die fariseërs hier probeer doen, is om hulle tradisie of tradisionele gebruike as die standaard te stel. En om te sê, dit wat ons doen is die standaard, julle moet ons volg, julle moet kyk wat ons doen en daarom moet julle ook so doen, maar dit is verkeerd. Want Yeshua en die woord van Abba Vader is die enigste standaard wat ek en jy as kind van God het. Dis ons standaard wat ons moet volg. Ons het nie 'n ander standaard nie. Ons kan nie ons eie reëls en regulasies maak. En Dawid het verstaan wat die implikasie hiervan is. En hy skryf vir ons in Psalm 119 vers 99 tot 100. Hy sê, ek is verstandiger as al my leermeesters, want u getuienisse is my bepeinsing. En wat praat hy van u getuienisse? Hy praat van Abba Vader se woord. Hy praat van die skrif wat hy gehad het.
Hy sê, ek het meer verstand as die ou mense, want ek bewaar u beveling. Hy is nie arrogant nie. Hy sê nie dat hy slimmer as die ou mense is nie. Hy sê nie dat hy meer ervaring het nie. Hy sê die rede hoekom ek meer verstand het as die ou mense is, omdat ek alleenlik by u beveling bly, ek volg niks anders na. En dit is my opinie, dat wat hy hier aan ons probeer meedeel, is dat hy die waarheid van die woord volg, en daarom meer insig en begrip het, as diegene wat tradisie volg. Nou die woord is deur Abba Vader ingegee. Dit is nodig vir ons voorbereiding as bruid van Yeshua. Dis wat ons veronderstel is te wees. Ek en jy moet daagliks in voorbereiding wees as bruid van Yeshua. En dis 'n proses van heiligmaking, dis 'n proses van lering in geregtigheid. En daarom skryf Paulus vir ons in 2 Timoteus 3 vers 16 en 17. Hy sê die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot weerligging, tot regwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees vir elke goeie werk, volkome toegerus. En nou moet ons verstaan, wanneer Paulus hierdie neerskryf, is daar nog nie 'n Nuwe Testament nie. Ja, die Nuwe Testament word hierby ingesluit. Maar terwyl Paulus hierdie neerpen en dit vir Timoteus skryf, praat hy van die Ou Testament wat reeds daar is. En hy sê dat selfs die Ou Testament is daar vir ons lering en onderwysing in geregtigheid. So die hele skrif van God is ingegee. Ons kan nie 'n gedeelte daarvan uitlaat nie. En wanneer ek en jy die voordeel wat ek en jy het, die voorreg wat ek en jy het, is dat ons die hele skrif het van Genesis 1 tot Openbaring 22 en daaruit kan ons lering ontvang en weet wat Abba Vader van ons verwag en weet wat ons moet doen om voor te berei sodat ons bruid van Yeshua kan wees. En dit herinner ons aan die woorde van Yeshua wat hy tot mense gespreek het in vergelyking met die optrede van die Fariseërs in Matteus 5 vers 20. En hy sê, wat ek sê vir julle, dat as julle geregtigheid nie oorvloediger is as die van die skrifgeleerders en die Fariseërs nie, julle nooit in die koninkryk van die hemele sal ingaan. Wat probeer hy sê? Hier sien die Fariseërs het voorgedoen. Hulle het voorgehou, hulle tradisies gevolg. En hy sê vir die mense, julle geregtigheid moet groter wees as die Fariseërs en daarom moet julle bly by die waarheid van die woord van God. Moenie hulle navolg nie. Jy sien, as ons gaan kyk na die woord geregtigheid, dit beteken die manier waarop die mense toestand bereik van wat aanvaarbaar is vir Abba Vader. Hierdie woord koninkryk is ook vir ons belangrik om te verstaan, want die woord koninkryk is die Griekse woord basileia. En hierdie woord basileia beteken autoriteit op die heers. Met ander woorde, dit beteken die autoriteit wat ek en jy van Yeshua af ontvang om hier op aarde te heers. En hoe heers ons? Ons is veronderstel om te heers oor ons emosies. Ons is veronderstel om te heers oor ons denke. Maar ons kry dit nie reg nie. En baie keer oorrompel ons denke en oorrompel ons emosies ons en ons sit in 'n toestand, maar Vader sê vir ons, of Yeshua sê vir ons, maar ek het julle die krag gegee om dit te oorwin. En die grootste rede hoekom ons dit nie doen nie, want ons oefen dit nie. Dis my vreemd wat ons doen as ons sport doen. Hierdie ouens wat gaan Kamerads hardloop. Hulle staan nie een oggend op en dink, "Nou, dis 'n goeie idee is om Kamerads te gaan hardloop." Want ek het dit al môre gedoen, dit gaan nie verkoop nie. Maar wat doen ons? As ons weet ons wil die Kamerads hardloop of ons wil Ysterman gaan doen of watter sport ons ook al beoefen, driekamp, maak nie saak wat ons doen nie, as ons weet ons wil dit beoefen, ons wil goed doen daar, wat doen ons? Dan oefen ons. Ons beoefen ons sport. En nou kom ons in ons geloof en ons beoefen ons geloof nie. Is dit iets ons om net self te weet? Ons kom nie in oorwinning nie, want ons kom nooit in oefening nie. Daarom moet ons elke dag van ons lewe die woord van God beoefen in ons lewens. Ons sien om tradisie na te volg, ontneem ons van ons goddelike autoriteit hier op aarde. En dan kan ek en jy nie van goddelike autoriteit van hom nie. Nou sien ons hierdie teenstelling. Die krag van die woord teenoor tradisie. En hierdie tradisies verwys na die reëls en die insettinge van mense wat in stryd is met die woord van God. En dit is die dinge
wat ons op 'n baie subtiele manier verwyder van die volle waarheid en daarmee die krag van Abba Vader se woord. En dit is presies wat Yeshua ons probeer oordra. Jy sien, jy kan nie albei navolg nie. Want dit komplementeer mekaar nie. Dit is in stryd met mekaar. Dit staan teenoor mekaar. En daarom moet ons kies, ons moet of tradisie volg of ons moet die woord van God volg. Ons kan nie albei doen nie. Want as ons tradisie inbring by die woord van God, dan maak ons die woord van God kragteloos. En dit is wat Yeshua vir ons probeer verduidelik. Hebreërs 1 vers 3 sê vir ons, en ek wil hierdie vir in die King James lees, dit sê my net vir my net so 'n bietjie meer kragtiger as die Afrikaanse weergawe. Maar in die King James sê dit, who being the brightness of his glory and the express image of his person and upholding all things by the word of his power. En van wie praat hy? Praat van Jesus Christus. Hy praat van Yeshua. En nie net het die hele skepping deur die krag van sy woord ontstaan nie, maar die hele skepping word ondersteun en dit word bymekaar gehou deur die krag van sy woord. Dit is hierdie selfde krag van sy woord wat ons oortuig van die wonder van Yeshua en sy evangelie en sy absolute liefde wat hy vir my gegee het. 'N onsalsigtige liefde. 'N liefde so groot dat hy bereid was om sy lewe vir my en vir jou af te lê. Hebreërs 4 vers 12 sê vir ons wat die woord van God is lewend en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard en dring deur tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en merg en luister hier en is 'n beoordelaar van die oorlegginge en gedagtes van die hart. So wat moet ons doen? Jy sien, ons moet gaan na die woord toe en ons moet begin om ons gedagtes en ons oorlegginge te skik volgens die woord van God. Want daarin lê die krag van die woord. Daarin lê ons oorwinning. Daarin lê ons autoriteit om te weet hoe om in autoriteit te kan beweeg. Want dis wat die woord van God vir ons verduidelik. Maar weet julle, ten spyte van die grootheid en die mag en die krag van Abba Vader se woord, maak mense die woord van God kragteloos deur tradisies na te volg. Daar is sommige mense in groepe en denominasies wat die woord van God verwerp om sodoende hulle eie tradisies te volg. Ander voeg hulle tradisies by die woord van God. Maar daardeur dwaal hulle af van die patroon wat die woord van God vir ons bied. En daarom lees ons Markus 7 vers 9. En hy sê vir hulle: "Julle verstaan dit goed om die gebod van God op sy te sit en so julle oorleweringe of julle tradisies te onderhou." Met ander woorde, ons tradisies word so belangrik dat die woord van God is nie meer so belangrik nie, sodat ons net ons tradisies kan volg, dis al wat ons wil doen. En dit is so maklik om in 'n tradisie te verval. En in meeste gevalle lyk dit reg en dit klink reg. Hoekom doen ons dit? Want dit lyk reg. Dit klink so reg. En as ons mooi daarna gaan kyk, dan lyk dit, want dit moet daar is in die Bybel staan. Maar dit doen nie. Staan nie die woord van God nie. Is nie deel van sy woord. Ek wil vir julle verduidelik hoe ek vanoggend by hierdie ding uitgekom het. Hoekom praat ek vanmôre met julle oor tradisie? Ek het eintlik beplan om iets anders vir julle te doen. Ons is in die feestyd. Soos ek gesê het, ons het sopas Yom Teruah gevier. Fees van trompette. En ons is in afwagting vir daardie laaste trompet om te blaas, want weet ons, Yeshua gaan kom, want dit is een van die goed wat hy gaan vervul, is die fees van trompette, wanneer hy weer kom. Daarom maak dit ons opgewonde. En dan 10 dae later het ons Yom Kippur, die dag van verzoening, of die dag van verootmoediging, waar die woord sê, ons moet ons verootmoedig voor Abba Vader. Met ander woorde, ons moet belydenis voor Abba Vader kom doen. Ons moet ons sonde voor hom kom bely. En as jy die gaan kyk na die fees hoe dit gevier was, het hulle dier gebring, hy's geslag en hulle het vir hulle sonde verzoening gedoen. En nou weet ons Yeshua is die een wat vir ons kom doen. Ons hoef nie meer diere te slag nie. Hy het dit klaar volgemaak. En daarom kan ons kom en met Yom Kippur kan ons kom fees vier oor dit wat hy reeds vir ons kom doen het. Hy het reeds ons sonde vir ons kom verwyder. En dan wys Yom Kippur wys na die oordeel wat gaan kom. En daarom hoef ons ooit nie bang te wees vir die oordeel wat gaan kom nie. Want Romeine 8 vers 1 sê vir ons wat?
Daar is dan geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie, vir die wat nie volgens die vlees wandel nie, maar volgens die gees. So ek en jy hoef nie bang te wees vir daardie dag nie. As ons voorberei, en ons berei ons voor as bruid van Yeshua, dan hoef ek en jy glad nie bang te wees vir die dag te oor. Maar ons vier dit wat Yeshua gedoen het, en ons vier dit wat Abba Vader nog gaan doen op daardie feest. Maar nou gebeur iets tussenin. En toe besluit ek, ek gaan nou hierdie gedeelte, hierdie 10 dae tussenin. En hierdie 10 dae staan bekend as die 10 dae van berou. Die Engels praat van the 10 days of repentance en het staan ook bekend as the 10 days of awe. Nou, in Hebreeus is die woorde wat daar weer gepaard van die 10 days of repentance of the 10 days of awe staan bekend as Aseret Yemei Teshuva. Dit is die Hebreeuse woord. En toe dink ek, ek gaan baie slim wees volgend, en ek gaan daar die 10 dae van berou, of repentance, gaan ek een mooie boodskap vir julle voorberei. En dit het nie so uitgewerk. Want Abba Vader het aan het plan gehad vanmorgen. Terwyl ek ook voor my rekenaar sit, gisteroggend, oortuig die woord van God my dat ek het nie kan doen nie. Vader vraag my, waar staan het in die woord? En soos julle weet, is my belangrik om te onderzoek wat die woord van God oor elke aspek sê. Dat ons nie sal afwyk van die waarheid van die woord van God. En die instructies vir hierdie gebruik kom nie in die Bybel voor nie. Aseret Yemei Teshuva kom die eerste keer voor in die Jerusalem Talmud. En vir die van julle wat nie weet wat die Jerusalem Talmud is nie, dit is een dokument wat saamgestel is, wat die fariseers en die skrifgeleerdes saamgestel is, lang na die vernietiging van die tempel in 70 na Christus. En dit is die, soos wat hulle sê, dit is die mondelingse wet wat oorgedra is, en hulle dit gaan neerpen, en dit staan bekend as die Talmud. Die eerste keer wat dit in die Talmud gebruik word, is in die Jerusalem Talmud, en is nie in Jerusalem geskryf nie, dit word net die Talmud, of die Jerusalem Talmud genoem. Weet julle wanneer is hierdie dokument geskryf? In die jaar 350 na Christus. 350 jaar na Christus word hierdie woorde die eerste keer genoem. En toe is net die woorde genoem, daar is geen reels daarby betrokken gewees nie. En toe gaan iemand, een Joodse filosoof, wat hy sê is een van die grootste Joodse rabbies van die moderne era, as julle dit so wil stel, en sy naam is Maimonides. En Maimonides gaan skryf die instructies wat gevolg moet word vir hierdie 10 dae. En wat moet in hierdie 10 dae gebeur en hoe moet hierdie 10 dae funksioneer? En Maimonides het geleef in die tydperk 1135 tot 1204. En as jy mooi gaan kyk na die tydperk, die eerste keer wat hierdie 10 dae van berou genoem word, en wanneer dit wanneer geskryf word, of 350 na Christus, en wanneer die instructies daarvoor geskryf word, is amper 800 jaar later, word die instructies hiervoor geskryf. So wat ons sê, is dat die 10 dae van berou tussen Yom Teruah en Yom Kippur eintlik 'n tradisie is van mense, en nie van hulle vader. Dit lyk reg. Dit klink reg. Dit klink soos iets wat ons behoort te doen. Dit is goed om berouvol te wees oor ons sondes en dit aan Abba Vader te bely. En om ons te bekeer van ons verkeerde weer. Dis wat die woord ons leer. Die woord leer dat ons dit moet doen. Ons moet ons bekeer van ons verkeerde weer. Ons moet ons sondes oor Abba Vader bely. Maar nergens die woord sê dit moet gebeur tussen Yom Kippur en Yom Teruah nie. Nergens die woord staan die instructies daarvoor nie. En hoe om hierdie instructies na te volg nie. Sien maar, dis 'n beginsel wat ek en jy daagliks moet uitvoer en nie net gedurende 'n sekere tydperk of nie net gedurende die feestyd. Ek en jy moet 'n lewe van berou en belydenis doen. Ons moet gedurig deur daar wees in belydenis. Toe gaan kyk ek so bietjie, daar's 'n webblad, Hebrew for Christians. Ek weet nie of julle hom ken nie, hebrewforchristians.com, julle kan hom gaan naspeur en hulle gee nogal baie inligting ten opsigte van die Joodse tradisies wat die Jode doen en hoe ons as Christene dit kan navolg. En hulle skryf oor hierdie 10 days of all, skryf hulle soos volg.
En ek wil dit graag vir julle lees, ek wil julle mooi sien daar. Julle kan my net volg, ek wil dit graag vir mense. Daar staan, according to Jewish tradition, on Rosh Hashanah, the destiny of the righteous, luister mooi, the destiny of the righteous, the tzaddikim, are written in the book of life, and the destiny of the wicked, the reshaim, are written in the book of death. Kom ons staan net so mooi, staan. Nummer 1. Rosh Hashanah, sy naam in die Jode gegeet, vir vaders en fees van Jom Teboa. Die fees van trompette. Hulle die naam daarvan gaan verander. En een van die redes hoekom hulle die naam daarvan gaan verander het, is omdat hulle nie geweet het wat hierdie fees beteken nie. Dis die enigste fees in Levitikus 23 wat nie vir ons 'n rede gee hoekom ons hierdie fees moet vier nie. Want jy sien, dit wys dat jy weet die koms van Yeshua. Nou verstaan dit nie, en daarom het hulle gegaan en 'n ander naam daarvoor gegee. En hierdie woord Rosh Hashanah beteken, as jy dit gaan kyk in Engels, head of the year, head of the year, die begin van die jaar. Dis nie die begin van die jaar nie. Abba Vader kom, en toe Israel uit Egypte uittrek, toe Israel uit Egypte uit verlos, sê hy vir hulle, hierdie is die maand, dit is die maand van Pesach. Hierdie is die eerste maand van julle jaar. Dis die begin van die dag, vrede. Met ander woorde, die jaar begin in dieselfde maand wat Pesach is. Hoekom? Yeshua het vir ons gesterf sodat ons verlos kan word van die ewige dood, is 'n nuwe begin vir my en jou, en daarom is dit ook die nuwe begin van Abba Vader se lewe. Ons moet die patroon begin raaksien. Partykeer mis ons die patroon van God en hoekom hy hierdie goeders doen. Daar's 'n rede vir elke ding oor hoekom God hierdie goeders doen. En nou gee hulle hierdie naam Rosh Hashanah. Die begin van die jaar. Dis nie volgens Vader se woord nie. Kom ek lees vir julle verder. So, en die ander ding wat ek net wil sê, hierdie boek of death, daar's nie so 'n boek wat in die Bybel vir ons gegee word nie. Staan nie in die Bybel nie. Kom ons gaan nou. Most people, however, won't be inscribed in either book. But they are given 10 days until Yom Kippur to repent before sealing their fate. If a person turns to God and makes amends to those whom he has harmed, he may be given another year to live in the following Jewish year. Ons het staan hierdie woord. However, if he does not repent, then the decree will be given that he will die during the coming year. In other words, though the books are opened on Rosh Hashanah, dis nou hierdie boek van die lewe en hierdie boek van die dood, dit word op Rosh Hashanah oopgemaak elke jaar, dis wat hulle sê. Our deeds during the first 10 days of the new year will determine whether we are written in the book of life or the book of death. Ons hier is 'n probleem. Dis nie waar nie. Dit staan nie in die woord van God nie. En Abba Vader sê hierdie boek sal oopgemaak word by die oordeel. Gaan lees Openbaring. Die boek van die lewe sal oopgemaak word en dan word daar gepraat van ander boeke waar daar word nie genoem dat daar 'n boek van die dood is nie. Wat daar genoem word is die dade van elke persoon word in daardie boek opgeteken. En jy sal geoordeel word volgens jou dade wat in die boek neergeskryf is. So die rede hoekom jy ingestel is, het niks te doen met Abba Vader nie. Dit is in elk geval teenstrydig met sy woord. 'N Decree sal wees dat jy in daai jaar nog sal doodgaan. Waar kom hulle daaraan? En nou gaan voor ons hierdie goed uit. En ek en jy doen dit. En wanneer jy gaan kyk na die meeste van die gebruike of die aksies wat gedurende die tyd uitgevoer word, dan gaan staan daar, maar hierdie goeders wat Manelius neergeskryf het, staan daar by elke een van hierdie goed, daar so hier en daar 'n ding wat hy sê, o, hulle lees skrif en hulle bid, daar staan dit nie, maar by elke ander ding staan daar geskryf langs dit, as custom but not required by the Torah. En ander woord, hierdie tradisie staan nie in die woord van God nie. Maar julle moet dit navolg. Want anders gaan julle doodgaan, staan nie in die woord van God nie. Ons as Christene volg hierdie tradisies na. En ek het al die volgende boodskap daarmee uitgewin. Soos Almal Vader se woord dit nie vereis nie.
goed wees. Hoekom doen ons goed wat Vader nie van ons verwag het? Hoekom raak ons betrokke in tradisies? Dink ons eer Vader daardeur? Nee, ons doen nie. Luister in Jesaja 18 vers 21 tot 23. Hy sê maar, as die goddelose hom bekeer van al sy sondes wat hy gedoen het, en al my insettinge onderhou, en reg en geregtigheid doen, sal hy sekerlik lewe, hy sal nie sterf nie. En hierdie is 'n gedeelte waarop 'n vader met ons deel, oor hulle, daar 'n probleem was, oor, as die vader gesondig het, gaan die seun nou doodgaan as gevolg van die sondes van die vader, tot vader sê vir nee. Die goddelose sal gestraf word vir sy sonde, maar, as hy hom bekeer van al sy sondes wat hy gedoen het, en al my insettinge onderhou, en reg en geregtigheid doen, sal hy sekerlik lewe, hy sal nie sterwe nie. Al sy oortredinge wat hy begaan het, sal hom nie toegereken word nie. Deur sy geregtigheid wat hy gedoen het, sal hy lewe. Het ek dan miskien 'n behaag in die dood van die goddelose? Spreek die Here, Here. Nie liewer daarin dat hy hom bekeer van sy weë en lewe nie? En dan lees ons in die Nuwe Testament, dat my Vader sê, dit is sy wil, dat elkeen tot bekering sal kom. Hoekom maak ons onsself skuldig aan die tradisies van mense? Wat sê die woord van God oor berou en belydenis en bekering? Ons 'n paar verse wat ek met julle wil deel. In die eerste een kom uit 2 Kronieke 7 vers 14. En dit sê, en as my volk oor wie my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig en bid en my aangesig soek en hulle bekeer van hulle verkeerde weë, dan sal ek uit die hemel uit hulle hoor en hulle sondes vergewe en ek sal hulle land genees. Weet julle wat so amazing is van hierdie laaste gedeelte en hulle land genees? Die Hebreëse woord wat daarvan gebruik word is erets. En hierdie woordjie erets beteken nie net die land nie, dit beteken ook die mense van die land. En ons kan daarby voeg, en dan sal ek in die hemel hoor, en ek sal hulle sonde vergewe, en ek sal hulle land en die mense van die land sal ek genees. Dis 'n belofte van Vader. In Johannes 1 vers 9, ons almal ken hierdie gedeelte. As ons ons sondes bely, God is getrou en regverdig om ons sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Nie net van sondige nie. Van al ons ongeregtigheid. Maar daar's 'n proses wat ek en jy moet deurgaan. Ons moet ons sondes vir Vader bely. Dink ons Vader weet nie wat ons sondes is nie? Hy ken elkeen van hulle. So hoekom wil hy ons dit vir hom bely? Sodat ek en jy verantwoordelikheid neem vir dit wat ons verkeerd gedoen het. Sodat ons na hom toe moet kom en sê, Vader, ek kom bring al hierdie goed voor u. Ek bely dit voor u. Vergewe my. En Vader sê, en ek sal hierdie vergewe. Dan kom Jakobus, en Jakobus skryf ons 'n gedeelte, Jakobus 5 vers 16. Hy sê, bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar. Hoekom? Sodat julle gesond kan word. Want die vurige gebed van 'n regverdige het groot krag. En waar het kom daardie groot krag in die woord van God? Wie is die woord van God? Yeshua. Dan in Handelinge 3 vers 19. Hy sê, kom dan tot inkeer en bekeer julle, sodat julle sondes uitgewis kan word en tye van verkoeking van die aangesig van die Here mag kom. Ons moet opgewonde te wees hier. En as ek gaan kyk na dit wat daar geskryf word, is dit vrees en bewering wat daai mense volg. O, hulle is tog so bang. Sê hulle net my naam is net in die boek van die lewe geskryf nie. Wat is my boek? My naam in die boek van die dood geskryf word. Dis 'n tradisie wat ons optree, vrees. Vader sê vir ons sy woord. 2 Timoteus 7. God het jou in Efese 3:18 gegee om krag, liefde en selfbeheersing. Ons volg tradisie nou. As ons na hierdie skrifte gaan kyk, en die een van hierdie instruksies is daar 'n spesifieke tyd waarop dit gedoen moet word nie. So ons moet 'n lewe van belydenis en geregtigheid leef, sodat ons elke oomblik gereed kan wees op die koms van die bruidegom. Maak nie saak wanneer dit gaan gebeur nie. En ek hoor baie keer ouens sê vir my, nou die dag het ek met iemand gepraat en sê ek my, ja, maar weet jy wat, al wat jy hoef te doen is daai minuut voor jy dood gaan, om net jou lewe vir die Here te gee en dan sê jy fyn. Wie wat die probleem? Nie een van ons weet wanneer daai minuut gaan wees nie.
Die ander probleem is, jy gaan nou wag tot die dood, want dan kom jy sjoe. Dan het ons 'n probleem. Want dan het jy nie meer in die oor nie. Elke dag, moet ons 'n gereedheid wees vir die koms van ons koning. So daar is verskeie tradisies in die Joodse gebruike. Al die meer kinders van Abba Vader begin afvolg. Dis nie volgens Abba se patroon nie, en dis definitief nie volgens sy instruksies nie. En ek het besef, dat al lyk en klink tradisies reg, dan kan ek en jy dit nie navolg nie. Ons moet by die waarheid van Abba Vader so voort bly. So ons moet gehoorsaam bly aan die woord. Ons moet gehoorsaam bly aan Abba Vader se instruksies. Ons moet gehoorsaam bly aan sy patroon wat hy vir ons gegee het. En natuurlik moet ons gehoorsaam bly aan Yeshua se vervulling van elke een van daardie instruksies wat Abba Vader vir ons gegee het. Nie so iets soos Hebreëse of Joodse wortels. Eintlik weet hulle nie wat die Hebrew Roots Movement bestaan uit. Ons moet dit eintlik noem die Hebrew Traditional Roots. Want is nie volgens die woord van God. Want daar is slegs een wortel. There's only one root. En daarin sien ons dit in Openbaring 22 vers 16. Ek, Jesus, het my engele gestuur om hierdie dinge aan julle voor die gemeentes te betuig. Luister wat sy sê. Ek is die wortel. Niemand of niks anders nie. Ek is die wortel en die geslag van Dawid, die blinkbor is daar. Hoekom las hy dit by? Want dit is Vader se profesie dat die Messias sal kom in die geslag van Dawid. En hy het kom vervul. Volledig. Ek en jy hoef nooit in ons lewe te twyfel of Yeshua wel die Messias is nie. Nooit. Al wat jy hoef te gaan doen is gaan kyk na die profesie, gaan kyk wat hy gedoen het, gaan kyk na die feeste, gaan kyk wat hy gedoen het, gaan kyk na die tabernakel, gaan kyk wie hy is. Dis oor die 360 profesieë oor wie die Messias gaan wees. En dit feitlik almal van hulle vervul. Die kans dat een persoon 8 profesieë vervul, en ons gaan kyk as jy dit wiskundig wil gaan uitwerk, dan is dit 1 tot die mag, of 1 tot 10 tot die mag 17. Met ander woorde, 1 met 17 nulle. Ek sal graag wil hoor as iemand my daai getal kan uitspreek. Dit is nie uitspreekbaar nie. So ek en jy hoef nooit te twyfel dat Yeshua waarlik die seun van God is. Dat hy waarlik die Messias is. Dat hy waarlik God is. Want hy is dit. Jy sien, die krag lê in die woord van God. En ons weet, Yeshua is die woord van God. Openbaring 19 vers 13 sê dit vir ons so duidelik. En sy naam is die woord van God. Daarom sê Paulus, dat ons krag alleenlik uit Yeshua uitkom. En daarom sê hy ons in Filippense 4 vers 13. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Jy sien, ons is tot alles in staat deur die krag van Yeshua om die woord van Abba Vader uit te voer volgens sy wil vir ons lewens. Ons is tot alles in staat deur die krag van Yeshua om in die gawes van die Heilige Gees te kan vloei soos wat hy dit bepaal. Jy sien, ek en jy kan niks uit onsself uit doen nie. Daarom sê Yeshua vir ons, ek is die wynstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug. Want sonder my kan julle niks doen nie. Ons kan niks doen sonder hom. Tradisie bepaal dat ons uit ons eie krag funksioneer. En daarom maak dit die woord van God kragteloos in ons lewens. En daarom kan die woord nie kragteloos in my lewe wees as ek besig is om tradisies na te volg. In 2 Petrus 1 vers 2 tot 4 stel dit vir my so mooi. En hy sê, Petrus skryf, hy sê, mag genade en vrede vir julle vermeerder word deur die kennis van God en Jesus, onse Here. Immers,
Sy goddelike krag het ons alles geskenk wat tot die lewe en Gods vrug dien, deur die kennis van hom wat ons geroep het deur sy heerlikheid en deug. Waardeur hy ons die grootste en kosbare beloftes geskenk het, sodat jy daardeur deur deelgenote kan word van die goddelike natuur nadat jy vir die verdorwenheid ontvlug het wat deur begeerlikhede of begeerlikheid in die wêreld is. En waarom doen ons tradisies? Want is die begeerlikhede van die wêreld, is die begeerlikhede van ons eie vlees. Ouens, tradisie maak ons nie vry nie. Tradisie plaas net weer 'n binding op ons lewe waardeur ons geestelike dood beleef. Dit verwyder die vreugde en die vrede van Abba Vader uit ons lewe en ons raak so ingestel op wat ons moet doen dat ons heeltemal sy liefde vir ons mis. En die probleem is nie net gegrond in die Joodse of Hebreëse tradisies nie, dit strek baie wyer as dit. En ons het sekere Christen tradisies wat nie deur die woord van God gestaal word nie. En sommige ons selfs deur Abba Vader se woord veroordeel. Maar ons klou daaraan met lewe en dood, ons verdedig ons tradisies sodat ons net daarmee kan hou. En ek het so 'n paar tradisies wat nie deur die woord ondersteun word nie vir hierdie neergeskryf. En dalk gaan ek volgende op jou tweede trap in swaai, jy kan maak net met my kom praat oor as jy probeer het. Nommer 1 Kersfees. Dit is 'n heidense afgodsfees. En wat gebeur het, dit is die Kersfees. Ek weet nie of julle weet wat beteken het om dit te Kersfees nie. Ons het nou Christus naam daarby gevoeg. En nou word dit 'n Christenfees. En nou vier ons dit as 'n Christenfees. Staan nie in die woord. Dis nie deel van God se woord nie, dis deel wat hy wil hê ons moet vier nie. Jeremia 10 vers 1 tot 16, jy gaan kyk, praat hy juis van ou Kersfeesboompies wat ons so afkap en in ons huise maak staan moet en om versier. Dis eintlik afgodsbeelde wat ons besig is om in ons huise te bring. Die tweede een, Sondag is die Sabbat. Staan nie in die woord nie. Vandag is nie die 7de dag van die week nie. Vandag is die 1ste dag van die week. En baie mense kom na my toe en sê vir my, maar Chris, jy glo in die Sabbat en jy vertel vir die mense van die feeste van Abba Vader. Hoekom kom julle nie op 'n Saterdag bymekaar nie? Hoekom kom julle nie op die Sabbat bymekaar nie? Dan sê ek vir hulle, lees Handelinge 2 vers 46. En in Handelinge 2 vers 46 staan daar dat die disippels het dag vir dag by die tempel bymekaar gekom. Met ander woorde, hulle het elke dag van hulle lewe en hulle lering ontvang by die tempel. Ons kan dit enige dag van die week maak. Is dit ek en jy kom nie hiernatoe om in die teenwoordigheid van Alle Vader te wees nie. As jy dit doen, het jy 'n probleem. Die woord van God sê dat Yeshua woon in ons. Die woord van God sê dat die Gees van God woon in my. Ek hoef nie in 'n gebou te wees nie. Ek hoef nie ergens heen te gaan om in die teenwoordigheid van Alle Vader te wees nie. Ek kan enige plek wees in die teenwoordigheid van Alle Vader. Ek het so kort testimonie wat ek gou vir julle wil vertel. Dis 'n lang testimonie, maar ek gaan 'n kort gedeelte vertel. Ek is in 2010 is ons in Israel. En ons is by die tuin van Getsemane. En ek het 'n awesome belewenis met Abba Vader. En in 2013 dink ek, was ek in Jerusalem vir besigheid. Ek is in Tel Aviv en ek kry iemand om my te vat weer daar na die tuin. So as jy my in die van julle wat al ooit in Jerusalem was, die tuin van Getsemane, dis so aan die voet van die Olyfberg en as jy by die tuin van Getsemane is, daar's 'n paadjie wat oploop in die Mormone en so 'n tuintjie daar geskenk wat hulle mooi gemaak het vir Jerusalem en ons het daar 'n tuintjie en daai tuintjie gaan spandeer en dis waar ek die ervaring met Abba Vader gehad het. En terwyl ek daar in Tel Aviv is, kry ek my 'n taxi bestuurder en dit is op die Sabbat, so dis op die Saterdag en nou weet jy dat die Jode doen niks op die Sabbatdag nie. So die taxi bestuurder is 'n Arabier. Hulle gee nou om rond te ry nie. En ek kry toe die Arabier en ek vra hom om my 'n bietjie rond te vat na 'n paar plekke wat ek net weer gaan kom besoek. Maar een van die eerste plekke waar ek wil wees is ek wil na daai tuintjie toe gaan en ek wil op dieselfde plek gaan sit waar ek in 2010 gesit het en ek wil net daar 'n bietjie tyd met Vader spandeer want ek het hierdie awesome ervaring met hom gehad en nou kan ek tyd met hom spandeer. En ek koop vir my 'n broodjie en ek vat my 'n botteltjie druiwesap en nou gaan ek daar gaan. En ek sê vir die taxi bestuurder toe ons daar stop, ek sê vir hom, luister, jy kan nou rustig wees, hierdie gaan dalk lank vat. Want ek beplan om 'n lang tyd met Vader spandeer want in 2010 het dit so 1 uur en 'n half omtrent geduur. My ervaring wat ek met hom gehad het.
En hy sê van hier, ek nie bekommerd wees nie, daar is so grasperkie onder die bome, lekker koelte, hy gaan sommer vir hom daar konversie uitgooi, as hy daar in die slaap raak, moet ek hom net wakker maak, en kan ons weer ek sê, ek moet nie waarom nie, ek sal nie doen. Dis reg so. En ek stap op, en ek gaan soek in die plek, en ek kry in die plek waar ek gesit het, en ek gaan sit daar onder die selfe boompie waar ek gesit het. En die eerste ding wat ek doen, is ek hou verbondsmaal. Ek eet die broodjie en ek drink die druiwesap. En ek sit so rustig, ek so paar sekondes en Abba Vader spreek in my gees. Hy sê my kind, kom hier. Ek sê Here, maar in 2010 het ek so onsme ervaring met U gehad. En ek het net teruggekom om weer dieselfde ervaring te hê en Abba sê vir my. Sê ek is moedeloos met jou. Jy hoef nie beplek te wees en ervaring by te hê nie. Jy moet net bewus word van my gees in jou. Dan sal jy elke dag, elke oomblik van jou lewe, sal jy 'n belewenis met my hê. Geen van die twee nie. Ek moes al my vader om verskoning vra, ek het opgestaan en geloop en toe die taxi bestuurder kom het en die konversie uitgegooi. Ek sê vir my kind, ons kind moet ry. En hy vraag my waar wil jy gaan? Ek sê vir my, ek moet oor hê, mis om dit beroep daar te vat. En hy sê vir my, maar jy het 'n klomp rag geld betaal dat ek jou die hele dag rondry. Ek sê jy moet nie worry nie, is jou blessing. Laai my net by die hotel af. Kyk hoe lekker dit gaan. Ek moet net tyd saam met vaders maak vir my. Ek sê, ons hoef nie na 'n plek toe te gaan. Ons kan elke oomblik van ons dag, van ons lewe, kan ons die teenwoordigheid van Abba Vader wees. Nommer 3. Die gebooie van God is aan die kruis vasgespijker. En as ons mooi gaan kyk met daardie woord wat daar in Grieks gebruik word, dan praat dit van verordeninge, maar dit is van mense. En Openbaring 12 is 'n duidelike getuienis dat hierdie tradisie nie deur die woord van God ondersteun word nie. Want mense kom na ons en sê ons hoef glad nie meer na die gebooie van God te kyk nie, ons hoef dit glad nie meer te onderhou nie, want dit is aan die kruis vasgespijker en dis nie die waarheid nie. God se woord ondersteun dit nie. Dit word nie eers deur die woord van God geïmpliseer nie. As ons mooi gaan woordstudie doen, dan sal ons sien dit word nie eers daardeur geïmpliseer nie. Kom ons gaan lees vir julle. Ek gaan lees vir julle Openbaring 12 vers 17. En die draak was vertoornd op die vrou. En hy het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakomelinge wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou. Luister mooi. Wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou, en wat hier beskryf word is wie die bruid is. Nommer 4. Feeste, soos Halloween, Valentynsdag, Easter en vele meer. En is my verstommend dat ons besig is en ek sien dat daar geen sekere gemeentes is wat Halloween vier by hulle bediening. Dit is 'n afgodsfees. As ons weet waar kom Halloween vandaan, sal ons in ons lewens dit nooit doen nie. So ons trek ons kinders soos die dood aan, sodat hulle soos die dood kan wees, of ons trek hulle soos hekse aan. Wat is ons besig om te doen? Hoe vereer ons Abba Vader daardeur? En dan nummer 5, die doop van suigelinge. Ek gaan nou vir julle twee skrifte lees wat vir ons sê wat dit eintlik bedoel, waar die doop vandaan kom. Dis 'n ekker 'n lang lys van tradisies hier byvoeg en ek kan vir julle verduidelikings oor elke een van hulle gee. En ons het teachings daaroor as julle nodig het en ons kan dit vir julle gee. Maar ek glo as ons dit gaan doen, gaan ons nie vandag huis toe gaan nie. Ons gaan nie die boodskap daar kry vandag nie. Dis in die krag van Abba Vader se woord word deur Yeshua en die Heilige Gees wat in ons woon gevestig. Dis waar ons krag vandaan kom. Nie uit tradisie nie. Nie uit wat mense sê nie, maar wat God vir ons sê. Dit wat Yeshua vir ons kom uitneem. Die feit dat sy gees in ons woon, dit is waar ons krag vandaan kom. En dit is hoe ons dit moet sien. En volgens is daar 'n paar mense, wel ek het gedink is 'n paar mense doen dit baie meer as wat ek gedink het dit gaan wees. So daar's 'n paar mense wat besluit het om volgens die woord van God tot gehoorsaamheid te kom en nie langer tradisie na te volg nie. En hulle gaan volgens gedoop word. En ek het nou die vier wat oorspronklik vir my gesê het hulle moet gedoop word, se name neergeskryf. Maar daar's baie meer as net die vier wat vanoggend gedoop word. So ek wil vir almal vra wat vanoggend gedoop wil word om hier voor te kom staan. Julle kan maar uit. En ek wil vir jou sê, as jy vanoggend oortuig in jou hart het dat jy gedoop wil word,
Hier is die klere wat ons vir jou kan leen om aan te trek. Moenie bly sit nie. Ons moet opgevoed te wees vanoggend. Dis 'n fees. En dit wat ons hier beleef vanmôre. Ek is opgewonde oor dit wat Vader gaan doen vanmôre in hulle lewens. Daar's 'n paar goed wat ons gaan doen. Hulle het aangedui dat hulle in volle gehoorsaamheid tot Abba Vader wil kom. En dit is hulle begeerte om in die wil van Abba Vader vir hulle lewe te wandel en so getuie te wees van die wonderlike liefde en genade in die redding van Yeshua. En die woord van God sê vir ons in Handelinge 2 vers 38 tot 39. Dit sê en Petrus sê vir hulle: "Bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergifnis van sondes en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang." Want die belofte kom julle toe en julle kinders en almal wat daar ver is, die wat die Here ons God na ons sal roep. Met ander woorde, hier's 'n paar goed wat ons hier moet sien. Ons moet eers tot bekering kom voordat ons gedoop kan word. God roep ons na hom toe sodat ons deur hierdie doop kan gaan. En dan sê hy, ons sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. En daarom wat ons gaan doen, nadat hulle gedoop is vanoggend, gaan ek saam met hulle verbondsmaal gebruik en nadat ons verbondsmaal gebruik het, gaan ek bid dat Abba Vader hulle met die Heilige Gees sal doop. Dat hulle die krag van die Gees ontvang, sodat hulle die gawes van die Gees sal kry. Dan sê Handelinge 8 vers 36 tot 38. Terwyl hulle voortreis op die pad, kom hulle by water en die hofdienaar sê vir hom: "Daar is water, wat verhinder my om gedoop te word?" En hier is die antwoord. Filippus gee hom die antwoord. Hy sê toe sê Filippus: "As u glo met u hele hart, is dit geoorloof." So dan moet geloof wees voordat ons gedoop kan word. En hy antwoord en sê: "Ek glo dat Jesus Christus die Seun van God is en hy het beveel dat die water stilhou en hulle het albei in die water afgeklim, Filippus en die hofdienaar, en hy het hom gedoop." Dis wat ons vandag gaan doen. Ons gaan in die water afklim en ek gaan hulle doop. Want dis 'n begeerte wat elke een van hulle daai het. 'n Begeerte om gedoop te word. Is jou begeerte groot as môre? Dan kan jy kom nader staan terwyl ons besig is om dit te doen. Jy kan net met Adassa praat, sy sal vir jou uitwys. Sy het iets wat jy kan aantrek. Sy het gedoop vir ons môre. Maar ek wil vir hulle vra, hierdie is nie verpligtend nie. Ek wil net vir elkeen van hulle vra dat hulle die geleentheid gee om net te sê hoekom hulle ervaar het en gevoel het hulle volgende gedoop word. Dit is regtig saam vir jou die mikrofoon. Ek en Pieter is 3 jaar terug gedoop in die orde van Melchisedek en ons het uitgevind was verkeerd. Pieter is intussen by Mannekamp gedoop. Ons het belei as sonde en volgende is my eerste om gedoop te word in my saamheid. Ek het gekies om gedoop te word omdat ek 'n ligdraer van Here wil wees en sy naam wil verkondig daar buite. Ek was 9 jaar gedoop toe ek 5 jaar oud was gedoop. Maar ek nie besef wat doen was nie tot nou toe. En dit verlang was dit op my hart. En toe het ek hier altyd vir my tot volgend. Ek wil nog altyd gedoop geword het, maar ek het nooit tot nie. Maar vanoggend wou ek net. Ek dink as maar net 'n duty wat ek moet doen om dit te kan doen. Ek wil altyd nog gedoop geword het. Die ingeloop vanoggend en daar die stem vir my gesê, jy word gedoop. Ek wil vra dat die worship span vorentoe kom. Ons gaan dit vinnig aantrek. Ek gaan hulle nie met my klere in die water klim nie. Ons gaan dit vinnig aantrek. So ek het julle vir aantrek gegaan, julle weet oor ons waar plek is. En as jy gereed is, dan kom jy later terug en kom staan sommer hier voor by ons.